Dagse mense, ek is Engelhard Rodney Andreas. Ek staan as 'n onafhanklike kandidaat vir die Karasburg Oos constituency. Ek vra u vandag om seker te maak dat ek kan inkom in die komende elections vir die regional council. Die manifestos wat left, right en center uitgedeel word of voorgelê word aan die mense, voel ek vandag dat ek hoef nie een vir julle te gee nie. Omdat manifestos sê wat ek vir julle wil doen. Dit sê wat die political partye vir julle wil doen. Dit sê dat die mense nie 'n sê het in wat moet gedoen word nie. U weet presies wat u wil hê in julle verskillende respective dorpe en dan die plaasdorpies en dinge wat daar rondom is. U wil hê wat u alleen weet wat se verskil moet gedoen word, wat se verandering moet gedoen word. Ek is bereid om op te staan en my beste vir julle te gee. Ek weet ek het die vermoë daartoe om julle te dryf vir 'n beter môre.